Teresa is Hoener se ma, Hoener en Cindy se ma. En sy het haar man 2 jaar terug al verloor en sy is nog steeds, sy kan nie oor sy dood kom nie. Sy is in absolute trauma. En sy het nie meer 'n verhouding met haar kinders nie. Daar's geen kommunikasie nie. So sy het haar letterlik afgesluit van die lewe. En nie net is dit vir die kinders 'n coming of age storie nie, maar vir haar ook.